Liewe kruiskyker, ek groet jou in die kosbare naam van die Here Jesus. Hier op ons program Woord Aktueel. Ek wil 'n aktuele begrip met jou deel. Toenemend vind ek dat mense skielik begin om die Sabbat te vier. En dan vra ek die vraag, wil jy iets by die Here verdien? Wat dink jy kan jy verdien? Kan ek die Here se arm draai as ek vas? Die vurige, volgehoue, ernstige gebed van die regverdige het groot krag. Maar ek kan nie die arm van die Here draai en sê, Here, ek het dit nou gedoen, nou verdien ek dit. Daar's 'n begrip dat Efesiërs 2:8 vers 9 sê, vers 8 en 9 sê, uit genade is julle gered deur geloof. En dis nie uit julle self nie, dis 'n gawe, 'n geskenk van God, nie van werke, sodat geen vlees sal roem nie. Nou die vraag wat ons staan is, moet dit op 'n spesifieke dag wees? Ek weet nie hoe jy groot geword het nie. Ek het groot geword en Sondag gehaat. Ek is nie toegelaat om bal te skop nie, want Jesus slaap, hy rus. Ons mag nie in die swembad speel nie, want ons spat die Here nat. Ons mag nie 'n naald gebruik en 'n knoop aanwerk nie, want ons steek dit in die Here se oë. En ons het dit gehaat. En ek het gedink, watter tipe God straf jou so? Maar kom ons kyk nou wat die woord sê. In Genesis 2 vers 3 sê die Here, en God het die 7de dag geseën en dit geheilig, omdat hy daarop gerus het van al die werk wat God geskaap het deur dit te maak. Nou ontstaan 'n vraag, het God rus nodig? Onthou toe Elia die Baalprofete uitgedaag het, sê as julle God dalk met vakansie, lê en rus. Dan sê die psalmdigter, die bewaarder van Israel, sluimer of slaap nie. Nou die mens se eerste dag was 'n Sabbat. Onthou die mens is op die 6de dag gemaak, die kroon van God se skepping, en nou is sy eerste dag 'n rusdag. Dis interessant, in Hebreërs 4 vind ek my rus in 'n persoon, nie in 'n dag nie. Gaan lees gerus in Hebreërs 4. Nou ontstaan die vraag, hierdie rusdag was 'n geskenk aan die mens. En Jesus verduidelik dit in Markus 2:27. Die Sabbat is gemaak vir die mens en nie die mens vir die Sabbat nie. Luister mooi. Die Sabbat is gemaak vir die mens tot sy voordeel, nie die mens vir die Sabbat nie. Nou die Sabbat behoort aan die Here. Nogtans kom die Here en hy doen iets kosbaar. Hy gee dit, hy maak dit vir die mens. Hierdie 4de gebod was nie tot God se voordeel gegee nie, maar tot jou en my voordeel. God het dit gegee as 'n dag van rus. Is dit nie wonderlik nie, 'n dag van rus? Voor die sondeval moes die mens in die tuin van Eden dit bewerk en dit bewaak. Hy moes dit bewerk en dit bewaak voor die sondeval. Net uit interessantheid, werk is dus nie deel van die vloek nie. Ledigheid en luiheid was deel van die vloek. Want die Here sê, luiaard gaan na die muur, kyk na sy weë en word wys. Maar in God se plan van werk was daar ook 'n rusdag. Is dit nie wonderlik nie? God sê, mens, jy gaan werk, maar ek gaan jou rusdag gun. Daardie rusdag was bedoel sodat die mens sy batterye kon herlaai. Jy weet, partykeer sê jy, hey, dat ek net gaan slaap, dat ek weer energie het, dit was om die batterye te herlaai. Nou, hier is 'n interessante verhaal. In 1849, met die goudwedloop aan die Weskus van Amerika, het 2 groepe goudprospekteerders saam weggetrek. Hulle het verskillende paaie gevolg, maar hulle het saam weggetrek. Die een het op hulle pad na die Weskus toe. Die een groep het elke 7de dag gerus. Net gerus die hele dag. Die ander groep het aan mekaar 7 dae bly beweeg. Die groep wat een dag afgeneem het, het eerste by die goudvelde opgedaag. Is dit nie in vergelyking met as ek 2 ure het om 'n boom af te kap, dan moet ek eintlik 1,5 uur spandeer om die byl skerp te maak, sodat wanneer ek kap, ek effektief kap. 'n tweede verhaal, 'n groep Amerikaners kom Afrika toe.
hulle toe hier 'n span arbeiders gehuur om hulle bagasie te dra. Dis voor die 1900s. Dis interessant dat hierdie arbeiders die bagasie gedra, maar op die 7de dag het hulle al die bagasie neergesit en gerus. Hulle is toe gevra, hoekom doen julle dit so? Hulle sê toe dat ons moet rus, want ons siele moet ons by ons liggame bykom. Hulle het glad nie die woord van God geken nie, maar daar was 'n beginsel in hulle ingebou. Dis interessant dat hulle vind by die dieretuin, vandat die dieretuin een dag 'n week toemaak, het die diere gesond geword. Die diere het ook gerus, daarom het die Here gepraat, dat selfs die diere moet rus. Nou ons kan werklik van sulke mense 'n les leer. Ons kan hierdie rusbeginsel nie minag nie. En ek wil jou uitdaag, kyk na die rusbeginsel. Moenie hang up raak oor die dag nie. Nou ons sal die volgende beleef, as ons hierdie rusbeginsel minag. 'n Verminderde energievlak, jy het net nie lus nie. 'n Verlaagde effektiwiteitsvlak, 'n baie hoë irritasievlak. Want jy's net geïrriteerd. Dit gaan aan en aan en aan. En dan ook die hartseer, dalk 'n premature dood. Uitspanning. Jy sal vind as jy nie rus nie, toets jou hartklop, is hier oor 100. Nou, daar's nog 'n verhaal wat interessant was. In die tyd toe hulle steenkool gemyn het hierdie myners en hierdie een spesifieke myner het met myle ingegaan in die myn en dan in sakke die kole gelaai, dis voor hulle koekepanne gehad het. Dan het hy die kole uitgebring met die myle. En hy het gevind, as die myle 7 dae 'n week werk, word hulle blind. En toe laat hy hulle een dag 'n week rus in die sonlig. En die myle het nie meer blind geword nie. Wat 'n interessante ontdekking. Net 'n gedagte. Jy wat nooit tyd neem om op te kyk na die lig van die Here, mag dalk verblind raak vir die bestaan van God. Psalm 36:10 sê, in sy lig sien ons die lig. Is dit nie interessant nie? Die lig van die Here kom verlig die woord, en nou word hierdie woord vir my lewendig. En dan sê die woord in 1 Johannes 1:5, God is lig, in hom is geen duisternis nie. So wanneer ek opkyk na die Here, kom verlig die Here my hele wese. Nou God gee ons een dag in 7 om te rus, met 'n spesifieke doel. Een dag in 7 om te aanbid. 'n Dag van rus beteken nie dat ek nie moet gaan werk nie, of dat ek moet werk nie. Dit beteken meer as dit. Dit beteken dat ek gees, siel en liggaam is. Onthou, ek is 'n geeswese, ek het 'n siel, my wil, my denke, my intellek, my emosies, my begeerte, my passies, en ek woon in 'n tent. Hierdie liggaam is 'n tent. En my gees het nodig om kontak te maak, want my wese is gees, met die God van geeste. Dis wat 1 Tessalonisense 5:23 sê. Nou ontstaan daar 'n geveg tussen predikers oor watter dag. Watter dag? Op watter dag moet ek rus? Op watter dag moet ek aanbid? Nou Saterdag, wat die Joodse Sabbat is dit daardie dag of is dit Sondag? Hebreërs 10:25 in die Bybel in praktyk sê die volgende: ons moenie van die samekomste van die gemeente wegbly soos sommige die gewoonte is nie, maar eerder aanmoedig om daarheen te gaan, en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Hoekom sê die skrywer aan die Hebreërs dit? Na mate die oordeelsdag naderkom, sê die Here wanneer hy terugkom, gaan ek geloof op die aarde vind. So die mense gaan verkoel, maar wanneer ek in die gemeenskap of die fellowship van die gemeente is, word ek woord bedien, ek kry mense met getuienisse van geloof, en ek kan deel wat die Here daai week vir my lewendig gemaak het. Nou Jesus is opgewek op die eerste dag van die week. En Sondag was die eerste dag van die week. Onthou die Joodse Sabbat, Saterdag. Die Christene het alreeds in die geskiedenisboeke is dit opgeteken alreeds van plus minus 300 na Christus op Sondag hulle byeenkomste begin hou op die eerste dag van die week. Nou is dit in lyn met die woord van die Here.
Kom ons kyk na 'n volgende paar gedagtes, en dit gaan jou denke uitdaag. Na die opstanding het Jesus 5 keer verskyn, en dis interessant, elke keer op die eerste dag van die week. Elke keer. Die Heilige Gees is uitgestort in Jerusalem, in die bovertrek op die eerste dag van die week. 7 Sondae en toe die maandag, of kom ons sê 7 Sabbate en toe die Sondag, is die Heilige Gees uitgestort, 50 dae na die kruisiging. Die nagmaal is gevier op die eerste dag van die week. Die woord sê in Handelinge 20:7, op die eerste dag van die week, toe die disippels vergader om brood te breek. So wanneer het die disippels by mekaar gekom, sê Handelinge? Op die eerste dag van die week. Nou sê ons, ja maar, Paulus het in die sinagoges gaan bedien op die Sabbat. Die Jode het nog op die Sabbat by mekaar gekom. Onthou, daar was Judaïsme en almal was nog nie gereed. Op die dag van Pinkster kom 3000 mense tot bekering, maar die meeste van Israel was nog Jode, dit wil sê onder die Abramitiese en Sinaïtiese verbond. Die verbond van Sinaï en die verbond van Abraham, waar hulle die Sabbat moes hou. Nou offergawes is aan die Here gebring of toegewy op die eerste dag van die week. 1 Korintiërs 16:2. Op die eerste dag van die week moet elkeen van julle self op sy sit en opspaar na mate sy voorspoed is. Na mate sy voorspoed is. So, wanneer hulle sê sodat wanneer Paulus kom, dat die offergawe nie dan opgeneem moet word nie, want hy kon enige tyd kom. So op die eerste dag van die week, daardie mense het seker weeklikse salaris verdien, en onthou, offergawe aan die Here, sy eerstelingsbeginsel. Is nie 'n nagedagte nie, sy eerste gedagte. En dan in die 5de plek in Openbaring 1:10, sê Johannes, die liefdesdisipel, ek was in die gees op die dag van die Here. Nou mense wat in Judaïsme is, sal vir jou sê, die dag van die Here is Sabbat. Maar, die woord sê baie duidelik, en jy kan al die Bybels gaan naslaan, die dag van die Here was toe hy opgestaan het uit die dood. In die vroeë kerk was dit die dag van die Here. Die opstandingsdag, die eerste dag van die week. Nou nêrens in die Nuwe Testament word ons beveel om 'n Joodse Sabbat te vier nie. Nêrens nie. In Handelinge 15 is daar 'n interessante gedeelte, en ek wil net die Bybel hier neem. In Handelinge 15 kom Paulus, en daar's 'n hele dispuut, en die apostels kom by mekaar, en hulle sê in Handelinge 15, daar was 'n dispuut oor besnydenis, en toe kom hulle, en dit staan bekend as die Raad van Jerusalem, en hulle kom by mekaar, en hulle sê byvoorbeeld in vers 1, en sekere persone wat van Judea afgekom het die broeders geleer, as julle nie besny word, volgens die gebruik van Moses nie, kan julle nie gered word nie. Volgens die gebruik van Moses, kan julle nie gered word nie. En dan is my so wonderlik vers 28, want die Heilige Gees in ons het besluit om verder geen las op julle te lê nie. Die Heilige Gees en ons. Dit beteken dat die Heilige Gees het getuig in hulle. En ek wil net hier, want dit is so belangrik dat ek hierdie begrip verstaan. In Romeine 9 kom Paulus en hy sê iets wonderlik. Hy sê, ek spreek die waarheid in Christus, ek lieg nie. My gewete getuig saam met my in die Heilige Gees. En nou sê die disippels hier, want die Heilige Gees in ons het besluit. Hierdie is die apostels wat by mekaar kom. En die apostels was tog die wat saam met Jesus geloop het. En die boek van Handelinge is die boek van die aksie van die kerk vir vandag. Hy sê die volgende, dat julle geen verdere las op julle gelê sal word, behalwe hierdie noodsaaklike dinge, dat julle onthou van afgode offers, onthou van afgodsoffers, in die eerste plek, in die tweede plek van die bloed van diere wat verwrig is, dat julle onthou van daardie bloed, en dan van hoerery. As julle hiervan, of as julle hiervan onthou, sal julle goed doen, vaarwel. Is dit nie wonderlik nie? As julle hiervan weerhou,
Nou hierdie begrip is interessant, want mense kom en sê vir my dat die in Exodus 31, 16 en 17 was die besnydenis se ewige verbond. Nou wil ek jou vra, moet jy besny word? Ek het nou net gelees dat die Raad van Jerusalem het gesê jy hoef nie besny te word nie. As jy besny word vir gesondheidsredes goed, maar jy hoef nie besny te word om gered te word nie. Dis nou net wat Handelinge sê. Dan sê hulle ja, maar in Genesis 17 vers 13 was dit, hy sê, so moet julle dan my verbond in julle vlees as 'n ewige verbond hê. Nou, as dit 'n ewige verbond was vir wie? Vir die Jode. Nie vir die Christene nie. Maar wanneer hulle tot die Here bekeer het, dis waarom die woord sê in 2 Korintiërs 3, en dis baie belangrik dat ek en jy dit verstaan. Jy sien, hierdie dinge veroorsaak ontsettende verwarring in die liggaam van Christus. En daarom kom mense en hulle raak behep met hierdie goed. Ek wil net hier kom by 2 Korintiërs 3 en dit vir jou net lees. Hy sê, vers 14, maar hulle sinne is verhard, want tot vandag toe bly by die lesing van die Ou Testament dieselfde bedekking, sonder dat dit opgelig word, die bedekking wat in Christus vernietig word. Ek lees verder vers 15, ja tot vandag toe, wanneer Moses gelees word, lê daar 'n bedekking oor hulle hart, maar wanneer hulle tot die Here bekeer, word die bedekking weggeneem. Die Here is die Gees, en wat die Gees van die Here is, daar is vryheid. Nou kom ons kyk na wat gebeur in die Nuwe Testament. Ons sien in Romeine 14:5, die een ag die een dag bo die ander. Die ander ag al die dae gelyk. Laat elkeen in sy eie gemoed oortuig wees. Nou is jy 'n dokter, jy's 'n veearts, jy het 'n werk op 'n Sondag, jy werk by 'n maatskappy wat masjinerie dag en nag moet werk. En jy moet daardie Sondag of daardie Sabbatdag werk. As jy nou jou afdag vat op 'n Maandag, is dit nou sonde? Is dit nou verkeerd? Gaan die Here jou nou straf? Dan moet hy ten minste dit ergens in die Nuwe Testament opgeteken het. Maar die Here praat van die mens is vir die Sabbat gemaak, nie die Sabbat, of die Sabbat vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie. In Markus 2. Nou sê die woord in Kolossense 2 vers 16 en 17, laat niemand julle dan oordeel in spys of drank of met betrekking tot fees of nuwe maan of Sabbat nie. Laat niemand julle oordeel nie. Wat 'n skaduwee van die toekomstige dinge is. Dit is net 'n skaduwee. Die Here wil hê dat ek en jy ons rus in hom moet vind. Die Amplified Bible sê, hulle het net simboliese waarde. Simboliese waarde van wat? Die Here wil kom en vir jou en my kom sê, dat in die Here is daar 'n rus. Jy sien, my gejaagdheid, dan kom ek op 'n plek waar die Here my God word. En nou is dit nie, die res van die week leef ek soos ek wil, maar nou het ek hierdie heilige gesig, en ek stap in die kerk en sê, môre broeder, môre suster, en ek tree so heilig op. Die een vrou sê vir my, my man, wat in die kerk so heilig optree, by die huis is hy die hel op wiele. En jy sien, dit help nie, daar het nie 'n rus in sy siel gekom nie. Hy wil uit verdienste iets by die Here bekom. Maar kom ons kyk wat sê Galasiërs 4, vers 10 en 11. Julle neem dae en maande en tye, en hy gebruik die woord kairos, spesifieke tye en jare waar. Is interessant, nie? Onthou, jy het 2 Griekse woorde vir tyd. Een is kairos, dis nou, een is kronos, wat 'n kort of 'n lang tyd kan wees. En hier gebruik hy die woord, julle neem dae en maande en kairos, spesifieke tye en jare waar. O Here, hierdie dag, ek vrees vir julle, dat ek miskien te vergeefs onder julle gearbei het. Ek vrees vir julle, sê Paulus. Nou die 4de gebod is al gebod wat uit die Nuwe Testament uitgelaat is. Die 4de gebod. Nêrens
is daar 'n gebod. Nou al die ander gebooie word vasgevat in een sin, in een wet, waar die Here kom en hy sê, die hele wet en die profete word vervul deur een wet, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou sê hy nie in plaas van jouself nie, maar soos jouself. As ek geïrriteerd is, want ek neem nie my rusdag nie, maar nou is ek kwaad vir myself, en ek meet myself in 'n maatstaf, jy weet ek het nie die Sabbat gevier nie, ek moes werk, ek wonder of die Here nou kwaad is vir my, of ek redeneer, dalk was die kalf in die put, of ek redeneer, jy weet, ek gaan die Here plaas sy rus. Is nie in lyn met die woord nie. My kosbare kyker, broer en suster, ek moet kom dat ek in die Here rus. Die rusbeginsel is 'n ewige beginsel. Die Here wil hê dat ons in hom moet rus. Die Here wil hê dat daar 'n rus moet plaasvind in jou en my wandel met hom. En daarom, ek wil vrymoedigheid lees, net hierdie lees vir jou uit Hebreërs 4. Want wanneer ek dit lees, dan sal jy sien, iets breek vir jou oop. In Hebreërs 4 maak hy vir ons 'n gedeelte oop wat vir my persoonlik 'n groot vrede in my gemoed gebring het. Hy sê die volgende in Hebreërs 4. Hy het terwyl ons dan terwyl dit dan so is dat sommige daarin gaan en praat van die rus van God en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie kon ingaan nie. Bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag. As hy soveel later deur Dawid spreek, soos gesê is, vandag as julle my stem hoor, dat julle harte nie verhard nie, bly by my hier. Hy gaan aan en hy sê, want as Joshua aan rus gegee het, sou hy nie daarna van 'n ander dag gespreek het nie. Dan vers 9, daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Jy sien, die Sabbatsrus fokus nie op 'n dag nie, maar op 'n rusdag, maar nie 'n spesifieke dag. Andersins kom jy staan voor die Here en die Here sê, ja, jy het my aangeneem, vir die wat my aangeneem en aan hulle het ek die reg gegee om kinders van God te word, van die wat in sy naam glo, wat nie uit die wil van die natuurlike vader gebore is nie, maar hulle is uit God gebore. Nou is ek 'n kind van God. Maar jy het nie my dag geëer nie. Jy gaan hel toe en jy's verdoem en alles wat jy doen gaan nie uitwerk nie, want jy het nie my dag geëer nie. Jy sien wat die Here wel kan sê is, jy het nie 'n rusdag gevat nie, toe sterf jy prematuur. Jy het nie 'n rusdag gevat nie, toe kan jy nie my stem hoor nie, want ek wou met jou praat en vir jou sê, moenie hierdie pad loop nie. Loop daai pad. Onthou, die Here sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hy sê, as jy langs hierdie weg volg, dan sal jy kom by die waarheid, of as jy langs hierdie waarheid beweeg, sal jy op die regte weg kom, en dit sal lei na lewe. En daai woord in Grieks is zoe, oorvloedig in kwantiteit, superieur in kwaliteit. Maar hy sê, daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke, soos God van syne. Laat ons dan beywer om in die rus van God in te gaan, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie. Ek beywer my om in die rus van God in te gaan. Wat 'n wonderlike gedagte. Ek wil regtig kom en vir jou kom vra, as jy wetties is oor die dag, moet jy die res van die wet ook onderhou. En onthou, as jy een van die wette breek, is jy aan almal skuldig. Stel jouself voor, hier's die vrou in egbreek gevang, en jy wil haar met 'n klip doodgooi. En die Here stap in ons midde in, en hy sê, jy wat geen sonde het nie, gooi die eerste klip. So al die wat so wetties geleef het, het almal sonde gehad.
Dis waarom ons uit genade gered word. Romeine 3:23 sê, ons het almal gesondig en het ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Maar Romeine 3 vers 21 sê, maar nou is die geregtigheid van God sonder die wet, sonder die werke geopenbaar. God se geregtigheid kan nie deur die wet kom nie. Jesaja 64:4 sê, jou my beste dade is soos vuillappe. Mag hierdie boodskap jou bemoedig. Moenie wetties raak nie, maar neem 'n rusdag. Vind jou rus in die Meester wat gekom het en jou rus wil gee in hom. Spandeer tyd met hom, sodat jy inspraak in jou gees kan ontvang, sodat hy jou kan wys, verkeerde pad, dis die regte pad, en jy sal 'n getuienis in jou hart hê. Tot volgende keer, die Here seën jou. Dankie dat jy deel is van Kruiskyk.